Dit is nou al middel Januarie, maar hulle sê liewer laat as nooit. My vrou dink hierdie is baie snaaks. Nee, stop. Ja, ek gaan nou net aangaan dat die mense kan sien hoe jy altyd 'n bespotting van my probeer maak. So. Ag nee. Hierdie is ons tweede probeerslag, want my vrou kan haar nie inhou nie. Maar hulle, ja, ons is nou al by die middel van Januarie. Maar hulle sê liewer laat as nooit. So ons wil graag, ons klein spannetjie hier by Netvleis wil graag vir julle almal 'n wonderlike 2025 toewens en ons hoop regtig julle het 'n lekker Kerstyd gehad en ons wil julle ook baie graag bedank vir die jaar van 2024 waarin ons geseënd was met julle ondersteuning en ons skuld julle baie dank vir die jaar wat vir ons goed was. En ja, ons het bietjie in Suid-Afrika gaan kuier, wat deels rede is hoekom ons nou eers regtig uitkom. Ons is vinnig hier op die 15de of is dit nou die 16de is ons hier op 'n vliegtuig weg en ons het hierdie dink Dinsdag weer hier teruggekom. En ons het lekker gekuier, was my eerste keer in 7 jaar. En Antie was al 'n paar keer terug. Maar het was vir ons aangenaam en ons vriendskappe wat ons daar het, bly nog altyd vir ons spesiaal. Maar ja, ons sê aan onsself welkom terug en ons sê aan julle welkom in hierdie nuwe jaar. Baie dankie vir alles. Bye.